Hallo, welkom hier so by Farmboek. Okay, met al ons grondhardklippery en so, kom ons hier by al die plekke uit nie. So ons het besluit, ons trek nog iemand in die span in. So, welkom Van Basson, sy eerste ene daarvan, die Oeverberg af, hy het sommer by my broer gaan kuier, en hy vertel ons bietjie meer van sy lorry en al die goeders wat daarop is. Goeiemôre, ek is Van Basson van Farmboek. Ek gaan bietjie vir Tjoepie help met die Farmboek vir Weskaap en die kusstreke. Ek gaan bietjie vir hulle Nampo Kaapland doen en dan die Swartland gedeelte. Ons is vandag hier so by Vasvat plaaswerk in Caledon. Dis ouens wat 'n velddienste het vir boere met al hulle goed. Dit is actually Tjoepie se broer, François. Ons gaan nou bietjie met hom gesels. So hou net aan. Hallo François. Gaan dit goed? Aan die gang. Ag, ek is bly man. Ek moet net gou 'n bietjie uitzoom. Hier is sy bakkie, Vasvat plaaswerke. Hier is Franso van Vasvat plaaswerke in Caledon. Hy doen velddienste vir boere en ek gaan hom nou aan die woord stel dat hy bietjie vir ons meer vertel wat hy doen en sy voertuig en wat hy alles op het sodat die ouens kan sien wat se goeie dienste regtig vir die ouens bied. Okay Franso. Okay, ons het ons werk aan baie variasie van plaastoerusting. Ons doen spesialiseer in kuisstropers. Ons doen 'n bietjie gifspuite, Hardy, Typhoon en enige boorspuit wat die ou basis op sy plaas het. Ons doen die Duits vaartrekker agentskap. Ons doen baie Duits trekkers. Ons werk ander fabrikaat trekkers ook. Ons doen GPS en ondersteunstelsels, seksiebeer, wearable rides, installasies, herstelwerk op trimpel en agleader stelsels. En dan ja, verder doen ons herstelwerk, enigiets vir jou op sy plaas om dit so maklik en gerieflik as moontlik te maak. Okay, goed. Voor ons na die voertuig kyk, sê vir my, wat is die radius wat jy min of meer hier om Caledon werk? Ons werk so 'n 70 km radius om Caledon. So Riviersonder End, Bredasdorp se kant toe Hemel en Aarde deur Botrivier, Grabouw, Villiersdorp, dan weer so terug Riviersonder End se kant deur. Okay, so dis graan en vrugte areas sommer gemeng. Graan, vrugte, enigiets wat 'n ou mee boer op sy plaas. Dit maak ons hom reg. OK goed, wys gou vir my 'n bietjie meer van die lorretjie asseblief. Is 'n gewone 2 ton Dyna lorretjie of 'n Toyota lorretjie? Wat hy nou 'n bietjie uitgekiet het met verskillende toebehore. So vat ons gou hierso deur asseblief, swys. Die idee van die lorry is om dit soos 'n mobiele werkswinkel te maak. OK. Eerstens het ons 'n generator wat ons kompressor mee trek of as ons 'n bietjie met weld in die veld. Ons het ons oprol windpyp, ons klein gasstel, olieman vir daai groot dienste wat jy groot hoeveelheid olie op beslag moet vervang op 'n trekker of stroper. Dan het ons hier oopmaak, het ons 'n inverter met 'n ekstra battery. Okay. Ons het ons aircon vacuum pomp, ons welder wat ons sommer saamry. Okay. Right, hier is die toolboxies. Dan het ons elektriese draad, ons elektriese toebehore, multimeters, toetslampies, temperatuurmeters, bulbs. Nog Sandries, terminals, all-shapes and sizes, fuses. Ons Q20, die spray is hy werkstukke gehaal het om 'n bietjie mooi te maak. Verskillende sizes fuel line. Tange, sirklip tange, skroewedraaiers, al die verskillende ellentjies. Ons special tools, hy gebuinte spinnertjies om op die moeilike plekke in te kom. En dan nog sockets, ellentjie sockets. Sockets en ringspinners. En dan ons spinnerlaai. Dis maar netjies. Ek hou van hoe die goed uitgepak is. Hierso het ons aardklips en sirklips. Grease nippels, verskillende grootte washers, self-tappers, split pins, roll pins, hose clamps. Verskillende sizes, kettingskakels. Het gou 'n skootie van agteraf kry. Wat is daar in alles? Soos ons jacks. Ok, ach lekker man, 20 ton sien ek so maar. Dit is hy. Ek is zwaar. Dit is die heavy-duty socket set. Ok. En dan jou bankskroef. Dit is hom altyd handig. Dan het ons benchkraakertjie, as jy vinnige boukie wil, so draad wil skoonmaak, of dan sommige gaan net 'n werkstuk in sit, 'n boukie wil korter sny. Ok. Plak hier nou 'n bloedie voor daarin. Yes man, bakgat. Bakgat. Oké, okay, en wat het ons aan die kant? Hier aan die kant het ons ook okay, my welding helmet boorpunte. Hierso het ons 'n tap set. Daai is 'n gou gat moet regmaak of 'n boutse tred moet regmaak op die plaas. Dit kom ook om altyd handig te pas.
Skrypers en sitliptange, ons hammers, stokwrench, buitels, hammers, doilies, al die goedjies om ons seal in te slaan. Hierso het ons nog battery terminals, analogs, stick-ons, trailer plugs, delty washers, koper washers. Hierdie kant het ons aircon gauges, daai en ons UV lamp wat ons kyk vir olie lekke. Okay. Yes, like it. O-ring kits. Ons impact wrench en ons air tools. Battery toetser. Ons heavy duties. Okay. En dan hy grease gun wat altyd so die hele bakkie vol gefilter. Ja. Met sy eie gaatjie. Okay. Sê gou vir my, ek sien 'n leer hier agterop, verduidelik gou vir ons 'n bietjie waarvoor is die leer? Man, ons gebruik hom hoofsaaklik as ons stroopers deurgaan en spuit as jy op baie hoë plekke moet werk. Okay. Ons het al 'n bietjie stroopers gewerk het, weet dis altyd moeilik om oor die grain elevators en daai goed uit te kom. So ons maak net vir onsself 'n bietjie makliker. Ry leer saam, hoekom dan nie? Ons het plek vir. Ja, nee, ek sien so. En enigiets nog op die voertuig? Man, wat ouens interessant. Het ons 'n groot variasie van boute en kits wat ons saamry gewoonlik. So dat mense het altyd 'n boutjie of 'n nat of 'n ding nodig of die boer het 'n paar boutjies nodig wat hy op sy implement gou gaan net hier dingetjie of daar dingetjie kort. So ja, ons is so volledig as moontlik gekit om alles vir die boer so maklik as moontlik te maak op die plaas okay, en goed. Vir onsself ook. Okay, goed. Ek wil net gou saamvat, so jy kan basies 90% van die boere se probleme in oestyd of in druktyd oplos vir hom op die enige tyd van die jaar. Ons is reg deur die jaar is ons beskikbaar na ure Saterdag. Ja, wanneer hy ook al die boere probleem het, hy kan ons enige tyd kontak en ons sorg die probleem vir hom uit. Ek moet sê vir my, waar kan die ouens jou in die hande kry? Hulle kan my skakel op 082-946-2231 of hulle kan vir my 'n e-mail stuur op admin@plaaswerk.com. Ok, baie dankie Swys, ek waardeer dit. Manne, ek voel ons met die ou ondersteun. Goed, dankie vir baie dag. So dit is van daarso van die Overberg af. Ok, so kyk uit, volgende week, Nampo, Kaap, daar by Bredasdorp, van 12 tot 14 September, van gaan ons op hoogte hou van hoe die goeders daar lyk, so, ek kan sê, tune in, tot volgende keer, groete.